jullie, wat een voorreg is het vandaag voor mij om met jullie die Godse woord te deel. Nou, hierdie klein kanalie sy naam is Freddy en hij die ander dag besluit, hij gaan sy hokkie sy hek oopmaak en wegvlieg. Ons was verskriklik hartseer geweest, maar niet te min het ons begin bid, want ons wil vreeslik graag ons volkie terug hee. Maar nou ja, hier is baie katte in die omgeving en hoe zal iemand toch weet dit is ons volkie? En so waar as vragies, die volgende dag post iemand op een WhatsApp dat hulle een klein geel volkje opgetel het en by die katte gered het. En so kry ons ons lieve Freddy terug. Ons kry ook Freddy terug. Daar is hy. Maar weet je, dit is nie die eerste keer dat die Here vir my gebed geantwoord nie. Hy het al baie gebede verantwoord, maar ook groot goed. Soos baie, baie lang terug was ek sonder werk gewees en ek moes met my twee kinders sorg en ons mistrek, ons het nergens gehad om heen te gaan nie. En soos het maar voel om my lewe besig te hê, het ek van die een onderhoud na die onderhoud, ander onderhoud gaan, maar ek kon net nie werk kry nie en ek kon nie verstaan nie en ek het so gebid. En die een dag uit desperaatheid val ek op die vloer neer en weer eens bid ek en ek huil vir die Here en ek sê, Here, maar ek het twee kinders om voor te sorg. En ek het net my hart oopgemaak en vir hom gesê presies hoe ek voel. En toe ek daar opstaan, lei my foon en iemand aan die ander kant sê vir my, het jy nog steeds werk nodig? En ek sê, ja, natuurlijk. En hy vraag vir my sommer, kan jy môre begin? En daar kry ek 'n werk wat baie meer betaal as wat ek eers verwag het. En so het die Here my gebed geantwoord, 'n groot gebed, 'n groot begeerte, 'n groot nood wat ek gehad het. Maar wat is jou nood vandag? Hoe voel jy? Voel jy dalk oorweldig deur die wêreld? Voel jy, is iemand dalk siek? Is papa het sy werk dalk verloor? Voel jy, is jy bang vir jou skoolwerk? Voel jy, dat daar is niemand wat jou lief het nie? Wat sê die woord omtrent hierdie dinge? Wat kan ons doen? In Filippense 4 vers 6 tot 7 lees ons, wees oor niks besorg nie, maar laat julle begeertes in alles deur gebed en smeking met danksegging bekend word voor God. En die vrede van God, wat alle verstand te bowe gaan, sal julle harte en julle sinne bewaar deur Jesus Christus. Is dit nie wonderlik om al hierdie dinge net vir God te gee en dit te laat gaan nie? Is dit nie fantasties nie? Ek wil julle vandag bemoedig om te bid, want gebed is kragtig. In my eie lewe is daar soveel kere wat die Here my gered het uit 'n nood uit, of net 'n begeerte van my hart gehoor het. Gebed gaan ook nie net oor goed vra nie. Gebed gaan oor met God te praat. Want as ons bid, besef ons God se beheer en ons weet hy antwoord ons gebede. So my kinders, wat dink julle? Gaan julle begin bid? Maar dalk sal julle vir my sê, Tannie Vanessa, ons het nog nooit gebid nie, of ons weet nie regtig hoe om te bid nie. In Matteus 6 is daar 'n gebed wat begin met, Onse Vader wat in die hemel is, laat U naam geheilig word, laat U koninkryk kom, laat U wil geskied soos in die hemel, so ook in die aarde, op die aarde. Wat beteken dit? Dit beteken in die hemel is daar nie siekte nie, daar is nie armoede nie, daar is nie hartseer nie. En dis wat God se wil is vir jou. So as jy wonder of dit God se wil is vir jou om gesond te word, dit is. Want dit is wat dit staan in Matteus 6, wat daar staan in Matteus 6. Verder is gebed ook nie 'n spesifieke plek of 'n spesifieke tyd in hoe woorde nie. God wil net van jou hoor. Hy wil met jou praat. Dis deel van jou verhouding met hom. So jy kan enige plek met hom praat, by die skool, by die huis, hard, jy kan sag bid, jy kan op jou knieë wees, jy kan lê in jou bed, jy kan fluister, jy kan wees net waar jy wil. En weet jy, hoe kan jy bid? Uit jou hart uit. Sê vir die Here dankie, begin om vir die Here dankie te sê, want dit is belangrik. Al voel jy hoe sleg die dag, dink aan iets waaroor jy dankbaar is. Dankie Here vir die blou lig. Dankie Here vir die genade, dankie Here Jesus dat jy vir my in die kruis gesterf het. En bid dat die Here jou sonde sal vergewe en jy sal skoon was. Jy gaan sommer beter voel en net om te weet dat God gee om. Verder kan jy vir mense bid, net soos jy is, net so daar. Jesus hoor jou hart, hy sien jou hart, dit maak nie saak wat se woorde jy gebruik nie. So ek wil julle vandag aanmoedig, bid waar julle is.
aanhoudend en oor alles en moet oor niks bekommer wees nie. Nou ja, my tyd is verstreke. Dit was verskriklik lekker om met julle tyd te spandeer. En ek hoop om julle vinnig weer te sien. Maar tot dan, tot ziens!